Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die lewe van Samuel en in besonder gister vandag en volgende week gaan ons kyk hoe Samuel die stem van die Here geleer ken. Dit is 'n groot vraag vir mense. Hoe weet ek as die Here praat? Hoe weet ek as dit my eie gedagtes nie? Hoe weet ek as dit iemand anders se gedagtes nie? Hoe weet ek as die Here praat? Kom ons gaan kyk hier in die lewe van Samuel wat het gebeur. 1 Samuel 3 vanaf vers 6 af. Die Here het weer geroep, Samuel. Samuel het opgestaan en na Eli toe gegaan en vir hom gesê, U het my geroep, het U my nodig? Eli het weer geantwoord, nee, ek het jou nie geroep nie, kind, my kind, gaan lê maar weer. Wat vir my hier uitstaan, die tweede ding, en ons het laas, gister het ons gesien, het is nie makkelijk om die stem van die Here te hoor nie, maar jy moet toegewyd leef, slaap in die heilige plek, dan kan jy die stem hoor. Vandag se lesie wat ek sien is, die Here sal aanhou. Die Here het om 'n tweede keer geroep. Hier is die goeie nuus. God gaan nie een keer met jou praat en dan sien, jy hoor nie of jy luister nie of jy wil nie of wat ek al. En dan wip God om soos 'n stoute speelmaatjie wat nie kwaad word en nie saam met jou wil speel nie. Nee, God is geduldig. God gaan jou sy stem leer. God gaan jou meer as genoeg geleenthede gee om 'n verhouding met hom te hê, om hom te leer ken. So hy het weer geroep. Nog ietsie wat ek raak sien, net so laaste puntjie, is dat klein Samuel was gretig om gehoorsaam te wees. Of het aan Eli was, en of het aan die Here was. Jy sien, hier is 'n ander ding wat ek en jy moet leer. My bereidwilligheid om te luister, begin dalk eers teenoor my ouers, begin teenoor my owerhede, begin teenoor my man of my vrou. As ek nie gereeld na ander luister nie, gaan ek ook sukkel om na God te luister. As ek nie onder gesag wil staan nie, as ek altyd eie wys is, hardkoppig is, dan gaan ek ook hardkoppig wees teenoor die Here. En ek gaan meer sukkel om sy stem te hoor. So, twee goedjies wat ons sien. Een, die Here sal aanhou. En twee, ek moet gereed wees om te luister. Dalk eers na my ouers, dalk eers na my dominee of predikant, dalk eers na my man of vrou wat wyse raad vir my gee, en dan sal ek ook God se stem leer ken. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U sal aanhou en aanhou om met my te praat. Dankie dat ek die stem sal leer ken en kan leer ken. En Here, dankie dat U ook vir my 'n hart gee wat gretig is om te luister. Dankie daarvoor, Here, vir U liefde waarmee U met ons werk. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi na ons eredienste toe, dis op die meeste van die platforms, Facebook en YouTube en al die plekke op ons webtuiste, is dit in kerk en ons het 'n app wat jy kan volg. Jammer, ons is nie meer op SABC 2 nie, maar jy kan die dienste volg nog steeds op al die ander platforms. Goed gaan, sien jou weer. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.